vergewe mekaar. Matteus 6:45, as jy ander mense kan vergewe, kan God jou nie vergewe nie. Ek weet nie van jou nie, ek wil baie graag vergewe word vir al my swakhede en foute ook. En al hoe dit kan gebeur, as jy ander mense vergewe vir die leed wat hulle jou aangedoen, of hy wit brein of swart is, want op die einde van die dag as jy deur God se oë kyk, is dit Satan wat daai spesifieke persoon gebruik het om jou aan te val, vleeslik. Alright, ons moet nie die man speel, ons moet die bal speel. Alright, die probleem is nie die skepingwerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uitmanifesteer, of hy wit brein of swart is. Maar as jy melk drink jy geloof en nie vleis eet in jou geloof nie, gaan jy sukkel in jou lewe. Jy gaan dit reg vir jouself moeilik maak en jy gaan jou moontlik oor toue wat Satan vir jou gespan is, gaan jy val of jy gaan in gate val dat hy vir jou gegrou het. Definitief. Die woord sê jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir geld nie. Moenie reg in eie hande neem nie. Hoekom? Hoekom? Want jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Dis hoekom Jesus aan die kruis na hom gespoeg en geklap en sy klere van hom afgeloot het, wat hy uitgeroep het, Vader, vergewe want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoekom daai mense absoluut beset, absoluut geestelike blind en doof en misbruik is, in gevangenskap was van Satan en sy hele bose koninkryk. Dis hoekom hy dit uitgeroep het. Hy het nie daar van bo af 'n klip gevat of gevloek en geskree en gelaster en kwaad vir kwaad probeer vir geld nie. Hy het 'n groot prys vir ons almal betaal en ons moet respek hê daarvoor. Maak vir jou 'n skatkis in die hemel by mekaar. Vertaai baie belangrik. Moenie vir jou 'n skat op aarde by mekaar waar mot en roeste laat vergaan en waar diewe kom en dit steel nie. Nee, maak vir jou skatkis in die hemel by mekaar waar mot en roeste nie laat vergaan en waar diewe nie inkom en dit steel nie. Alright, waar jou skat is, daar sal jou hart ook natuurlik wees. Hou op afgode maak van die monument. Verstaan jy? Hou op afgode maak van wêreldse goeders. Alright. Dit gaan oor wat in die hart ingaan, dit gaan oor om 'n skat vir jou daar in die hemel by mekaar te maak. Ek gee ook om, ek is lief vir almal, maar ek is onpartydig, ek kies niemand se kant nie. Vir God is elke siel belangrik en hy sê in sy woord, ons moet onpartydig wees, as ek klaar vir julle gelees het. Wat is die pad vorentoe? Baie belangrik om terug te gaan na die basics toe, na die fondamente toe van God se woord. Die fondament, riglyn en kompas van God se woord was nog altyd daar, waar almal van ons om te lees en te verstaan en te sien. Daar staan geskrywe, dis die basics, die fondament van God se woord. Luister mooi, Levitikus 19 vers 33 en 34, wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, of hy nou wit brein of swart is, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos jouself. Julle was immer self ook vreemdelinge in Egipte. Ek is die Here, julle God. Jy sien in die Ou Testament het dit gegaan oor God se verbondsvolk, die Israeliete, die volk Israel, die Jode. Maar toe Jesus Christus kom het, het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. Hy het God se koninkryk aarde toe gebring. En van daar af probeer almal so hard as wat hulle kan om in die koninkryk van God te kom. Alles gaan oor gees, alles het in gees verander. Alles het in gees verander toe Jesus Christus hier kom. Alles gaan oor gees. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. En as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is dit die twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar gaan. Waar gaan jy heen? Gaan jy hel toe of gaan jy hemel toe? Of as jy in die middel, gaan jy nou maar dobbel? Gaan jy dobber op die water en 'n kaart vat en bietjie Here, Here skree hierdie kant en hierdie kant die wêreld geniet? Wat gaan jy doen? Of gaan jy bekeer, terugdraai na die Here toe en sorg dat jy reg is? Alright, dit kan môre wees. Jy moet jou lampe volmaak, jy moet sorg dat jy elke dag reg is vir wanneer Jesus Christus kom en voorbereid wees, verstaan jy? Los die oordeel, straf en vergelding vir die Here, baie belangrik. Dit kan jy lees aan hande, wat Hebreërs 10 vers 30, 31, hy is in beheer, hy sal optree, hy sal geregtigheid laat geskied, vertrou onvoorwaardelik op hom. Ek sê vir julle dankie, ek het 'n bietjie hard afgekom, emosioneel, net ewe skielik het dit op my hart kom lê gister en hierdie dinge by mekaar gemaak, bietjie notas gemaak van alles. Soms praat ek bietjie hard af op die man, maar dit is jy wat op die einde van die dag self ondersoek moet gaan doen. Bietjie tekenbord toe gaan en hoor wat ek praat. Dit gaan nie oor wie ek is en hoe ek lyk en watter taal ek praat nie. Dit gaan oor wat in my hart uitkom. Want die Here is lief vir ons almal. En as ons foute gemaak het, moet ons eers kyk na onsself. Ons moet self ondersoek doen. Ons moet tekenbord toe kan gaan en sê, Here, weet jy, vir 50 jaar in my lewe is ek absoluut ore aangesit. Ek is absoluut vir 'n fool gevat, vir 'n raai gevat. Die Satan lag my uit.
Maar vandag het my oë oopgegaan en ek gaan my lewe regmaak. Ek gaan vryspreke vergewe. Ek gaan sonde bely doen. Ek gaan gaan vir bevryding. Ek gaan my lewe regtrek en ek gaan begin na jou luister en na jou alleen. En gaan my Bybel lees en gaan jou onvoorwaardelik vertrou. Vergewe my vir my swakhede en foute. Want weet jy wat? Enige sonde is vergeefbaar. Waar was jy die Heilige Gees laster? Ek praat met baie respek met almal, my volksgenote ook onder witbrein en swart, my landsgenote onder witbrein en swart, maar my volksmense ook. Ek is ook 'n boer. Ek is ook wit, ek is Afrika, ek praat Afrikaans en ek het saam met almal groot geword in hierdie land. Partykeer lyk dit vir mense, nee, jy wil nie saam met hulle optog voer en borde rondswaai en orkestreer en paaie afblok en nou gaan ons opstaan. Verstaan jy? Nee. Baie mense dink dit is 'n teken van swakheid, dit is 'n teken van jy gee nie om nie, nee, dit is nie dit nie. Jy is getrou en gehoor, want jy gee juist om. Weet jy waar is ons grootste ammunisie? Op ons knie, want ons bid en vas vir elkeen wat swak is, wat foute maak. Nie een van ons kan 'n klip optel nie, almal van ons het swakhede en foute, maar dis hier waar ons nou God moet vertrou om te kom herstel. Ons sit hier nie gemors wat ons sit hier die ANC of die swart mense nie. Ons sit in hierdie gemors omdat ons en ons voorgeslagte dit oor onsself gebring het, met alle respek gesê. Maar ja, ek het baie leerstellings al daaroor gemaak. Ek glo dat dit wat jy moet hoor, sal jy outomaties ook ontvang op die einde van die dag. Ek prys die Here vir die voorreg om dit wat uit my hart het. Ek is skoon geestelik moeg nou, maar dit uit my hart uit gekom het, bid ek dat die Here daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunstmis en water gegooi, en al die lande sal inoes as die saad ryp is. Ek prys om niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself, dis alles net genade van bo af. Hy gee ons die oorwinning, hy laat ons triomfeer oor die vyande hier buite, maar jy moet die regte vyand kan beklei, jy moet dit kan identifiseer. Bid vir God vir wysheid, bid vir onderskeiding en bid vir die Heer om dit aan jou te openbaar en luister hierdie leerstelling 1 keer, 2 keer, 3 keer, 4 keer deur. As jy sukkel om te verstaan, gryp jou Bybel, kyk na die skrifte. As die 33-53 vertaling vir jou te moeilik is, gaan na die 83 vertaling toe. Ek werk in daai Bybel, ek verstaan hom beter en ek toets alles met die stem van die Heilige Gees en ek lewe baie naby aan die Here. Ek was self 'n rassist, ek was self by regse vergaderings en vertaai, ek het ook maar baie haat in my lewe gekoester. Ek ken ook baie familie en vriende op plase. Ek het ook al geliefdes verloor wat hulle vermoor en doodgeskiet is en verkrag is deur dwelms, die tydelike met die ewigheid verruil het. Ons ken inbraak, ons ken seer en pyn hier buite. So jy staan hier aan die kant en jy weet nie waarvan jy praat nie. Ons ken dit. Ons het dit geleer in ons lewe om dit deur God se oë te kyk en te besef en te verstaan waar dit vandaan kom. En dis hoekom ja, ons almal is moeg, ons almal is emosioneel, ons almal is seer en verbitterd en moeg en net dik vir alles wat rondom ons aangaan. Maar ek wil vandag vir sê, moenie reg in eie hande neem nie. Dis presies wat Satan wil hê. Jy moet vir God onvoorwaardelik vertrou. Dis nou die tyd om jou geloof in plek te plaas en ja, vir jare onder wit, bruin en swart is daar soveel hartseer, soveel mense wat voor grafte staan, soveel seer en pyn en dis asof die politieke wil nie daar is om ons mense te bewaar en te beskerm en hierdie geweld en misdaad tot 'n val te bring. Op jou vandag is dit alles Satan se werk. Ek moet vandag vir jou sê, jy het gekom tot waar jy is omdat jy geduldig is, omdat jy vertrou op die Here. Miskien wil hy pot ontplof, miskien wil hy vulkaan uitbars in jou gees en jou hart. Ek sê vandag vir jou, moet dit nie doen nie. Staan terug, vertrou vir God onvoorwaardelik. Geel mekaans, hy is besig om in te tree en op te tree en hy veg vir ons, hy gaan vir ons intree, hy gaan 'n bonatuurlike wonderwerk in hierdie pragtige land van ons doen, die land van melk en honing. Ons mense is nie lui nie, ons mense het baie wysheid, kundigheid, ons het hande en voete wat hierdie land sal opbou binne sekondes waar hy was. Het ek vandag vir jou sê, ons wit mense, ons swart en bruin mense wat vir God lief het, wat omgee vir Suid-Afrika, elke van ons, dis ons verantwoordelikheid om te sê, weet jy wat, ons kan nie, ons moet mekaar bystaan en help, ons moet kan praat van dit wat ons sien rondom ons gebeur, want as hulle mall afbrand, raak het ons ook, as hulle bus afbrand, raak het almal wit, bruin en swart, as hulle ons skole afbrand, raak het ons almal. Maar ek sê vandag vir jou, dit begin by gebed, en dit begin by vas, en dit gaan oor na die Here te luister. Jy doen absoluut niks as God jou nie opdrag te gee nie. Dis hoekom ek sit waar ek sit. Dis hoekom ek my werk doen soos ek het doen. En dis 'n opdrag van God af. As ek daar Koert Jordaan moes geluister het, was ek al lank al in die strate, was ek al lank al oorsee en vir my goeie geld gemaak.
het ek al lank al geondersteun optogte en kwaad met kwaad vergeld. Maar dit is nie lekker om te sien hoe word ons mense uitgemoor, verkrag en besteel nie. Maar dit stop nie by plaasmoorde nie. Dit gebeur in ons hospitale, kinders wat nooit die lig sien omdat hulle geaborteer word. Hulle het nie gevra om daar te wees nie, hulle is deur. Die kans is baie goed deur wel is verwek. Nie deur liefde nie, dan word hulle geaborteer. Verstaan jy? En selfde gesinne, families wat geraak word op die Kaapse vlakte, dis absoluut rof daar, bende geweld, selfs die weermag kon dit eers uitgesorg het. Dis net God en God alleen. Dis net God en God alleen. Wat het kan herstel, wat vernieuwing en hoop na Suid-Afrika toe kan bring, net so in die plakkerskampe, in dorpe en stede. Ons mense moet ophou vleeslik na alles kyk, ons moet geestelik daarna kyk, dan sal ons alles verstaan, dit begin op jou knieë, dit begin in geloof, dit begin by, kyk na jouself, selfonderzoek, tekenbord toe te gaan, en te sê, nou kyk ek eers na myself, en as jy in suiwerheid en heiligheid voor God staan, dan begin jy bid vir ander hier buiten kan, staan op Jesus, stand up for Jesus, een bevrydingskursus, is elke dag daar, vir jou om daar deur te gaan werk, 4 maklike stappe, maar kom met 'n opregte hart, en kom naby aan die Here, is die Koort Jordaan wat jou vry maak nie, dis die Heilige Gees wat jou gaan vry maak, aan die Here kom al die lof en eer toe, prys die Here, mag die shalom vrede van ons almagtige God, oor ieder en elk van julle wees, mag hy vir julle vrede gee, mag hy julle versterk, julle behoed, bewaar en beskerm, julle seën met wysheid, insig, kennis en krag. Ek kan nie wees waar jy is nie, jy kan nie wees waar ek is nie. En dis vir my so belangrik, dat God julle sal vol met die Heilige Gees, die woorde soos kool op julle lippe sal lê, en dat julle sal uitstuur, dat hy julle op die regte tyd, op die regte plek sal plaas, en dat ons koning en broer Jesus Christus daardeur verheerlik sal word, dat ons allemaal sal uitgaan, en 'n positieve verskil hier maak. Maak nie saam waar jy bly, Israel, Suid-Afrika, Engeland, Amerika, waar jy ook al bly, jy het dit in jou, om 'n verskil te maak, nie deur jou eie krag nie, maar deur die krag van die Heilige Gees wat in en om jou lewe. Ek prys die Here vir die voorreg, aan God kom al die lof en eer toe, 'n mooi en geseënde dag, dankie vir almal se liefde, gebede en ondersteuning. Ek is dankbaar, vir my is dit kosbaar, absoluut goud werd, ek is dankbaar daarvoor, prys die Here daarvoor, 'n mooi en geseënde dag verder. Amen.